Gedurende 2012 moes ek alles hard sit, die televisie, die radio, alles moes ek hard sit, want ek kon nie hoor nie. My vrou het aanbeveel ek moet 'n audioloog gaan sien, wat ek toe gedoen het, en hulle het toe vir my gehoorstukkies gegee. Ja, ek was baie gelukkig, want nou kan ek weer hoor, ek hoef nie alles hard te sit nie, en ons het aangegaan met ons daaglikse lewe van daar af. In September 2014 het 'n vriend ons geskakel en gevra dat ons saam met hom moet gaan na 'n revival sessie toe by 'n ander gemeente. Ons het ingestem, want ons is Christene, ons dien die Here. Maar daai aand het ons lewens verander, ons het 'n nuwe seisoen ingegaan. Gedurende die diens die aand het die pastoor gesê die Here praat met hom, daar's iemand met 'n gehoorstuk wat na vore moet kom. Hy het 'n tweede keer geroep. Ek was bang. Ek het nie geweet wat aangaan nie. En toe die derde keer roep, toe besef ek, dis met my wat hy praat. Ek moet vorentoe gaan. Ek het vorentoe gegaan en hy het sy hand op my skouer gelê. En ek het omgeval. Ek het 'n wit lig gesien wat ek nie kan beskryf vir mense nie. Ek het daar opgestaan en alles was baie hard. Ek het die gehoorstukke uitgehaal en ek kon duidelik alles hoor. En ek het die Here net daar geloof en prys. Na die diens daai aand was ek ook maar mens en ek wou uitvind of hulle vir my van 'n mediese kant af kan verduidelik. Ek het 'n audioloog gaan sien en hulle kon nie vir my verduidelik wat daar gebeur het nie. Maar ek weet in my hart, die Here het my genees en ek dank en prys hom elke dag daarvoor.